As jy aankom, is jy dadelijk welkom. Almal is vriendelijk, almal is opgewonde. Dit is ons eerste jaar dat ons speel. Ons was laas jaar hier met 'n stalletjie gewees, 'n watergat. En toe is hoe lekker dit is en almal het 'n lekker tyd gehad, te sê ons hierdie jaar wil ons graag speel. So, vandag gaan oor gees, lekker, klomp besighede wat saamkom. Dit gaan oor die samesyn, ons almal saam, maar eindelijk gaan het oor een doel in. Die geld wat ons vandag insamel gaan vir liefdadigheid. Ja, dit is vir 'n goeie saak en ek hoop almal gee groot. En dis die lekker daarvan. Ek dink dat ons almal kan bydra maak. Terwyl ons 'n bydra maak, is dit ook 'n lekker dag. Ek het nogal gedink so deur die tyd toe ons gespeel het, toe besef ek gelukkig is die liefdadigheid nie afhanklik van ons vermoë om golf te speel nie, maar meer op die liefdadigheid in die harte van mense. Die naam Grip for Charity is maar NWK. Jy weet, NWK is 'n mensemaatskappy. Dit is nie net 'n naam op 'n papier en mense wat jy soms op 'n geleentheid sal raakloop. Jy weet, ons het vriende geraak met die mense by NWK. En Grip for Charity is vir my meer 'n refleksie van die karakter van die mense van NWK. Hulle omgee vir hulle gemeenskappe, vir hulle eie mense en werklike verskil in die areas probeer maak waar hulle betrokke is. Vir ons is dit eintlik goed om te sien dat almal ten spyte van die moeilike jaar nog steeds opgewonde positief is, vorentoe kyk, uitsien na die nuwe jaar. So dit wys ook duidelik dat die ouens nie enigsins terugkyk op die jaar wat verby is en negatief is nie. So ons is baie dankbaar daarvoor en ek dink ons almal sien uit na die jaar wat voorlê. Ons sou maklik 'n slogan vir hierdie tipe dag kon gegee het soos having fun while doing good. Dit is regtig lekker. Baie welkom by die laaste deel van julle wonderlike golfdag en dankie. Dankie so baie dat julle hier is. Daarom is ons dankbaar dat ons by hierdie geleentheid kan wees en ons ouwe huis 'n bietjie aan julle kan bekendstel. Baie dankie vir elkeen van julle se gesindheid. Dit kom diep uit die hart van elkeen van ons inwoners. Julle is eintlik ons vriende, ons vennote. Dis nie ons verskaffers nie. So, baie dankie vir julle almal.